wat 'n ongelooflike groot wen vir solidariteit vandag. Privaat kleuterskole kan oop, sê die hof. Ja, neem ja, dis 'n uitstekende vel wat ons nou net gekry het. Regter Fabricius het 'n skryne uitspraak gegee. Hy het gesê dat privaat kleuterskole wat geaffilieer is of geregistreer is onder die departement van maatskaplike ontwikkeling kan met onmiddellike effek oopmaak. Daar is ook 'n bestraffende kostebevel gegee teen die minister en teen die departement van maatskaplike ontwikkeling. Ons is in ekstase. Dit is 'n lang geveg gewees en daar is baie emosies wat in die geveg gaan het, maar ons is regtig trots op die uitspraak en ek dink dit is goed vir nie net vir ons nie, maar vir hele Suid-Afrika as 'n goeie ding. So as ek die uitspraak verstaan, privaat kleuterskole kan onmiddellik oopmaak soos in so gou as hierdie week nog. Ja, hulle kan vandag as hulle veilig kan oopmaak en hulle het die nodige materiale in plek gestel, dan kan hulle met onmiddellike effek oopmaak. So ons hoef nie meer vir die staat of die onbevoegde departement van maatskaplike ontwikkeling te wag om vir ons te sê wat nou moet gebeur nie. Dit is privaat kleuterskole se eie prerogatief of hulle voldoen aan die nodige materiale en dan kan hulle onmiddellik oopmaak. Wie ook by ons inskakel is Marisa Engelbreg van die beroepsgildes. Nou Marisa, hierdie is 'n lang geveg gewees, maar dis 'n geveg wat 'n groot impak op 'n industrie gehad het wat baie swaar gekry het. Wat is jou opinie daaroor? Ja, ek dink ons sit vandag hier en ons is net so dankbaar. Die ontwikkeling wat gebeur in hierdie vroeë jare van 'n kind se lewe kan nie vergelyk word nie. Dit is nie iets wat jy net kan sê, o, okay, kom ons los dit vir 'n paar maande en dan haal die kind dit later in. Hierdie is absoluut die boustene wat die res van die kind se toekoms bepaal. Die tweede groepering is dat ons moet besef hy is nie vir almal die veiligheidsvesting wat dit veronderstel is om te wees nie. 'n Vrou wat mishandel word kan kies om by die deur uit te stap en te gaan hulp kry. 'n 5-jarige in dieselfde situasie het nie daardie geleentheid nie. En in daardie aspek is die juffrou by die skool is die veilige hawe. Sy is die persoon wat die wakende oog hou oor die kind. Ons het duisende kinders wat aan voedingsskemas by kleuterskole, laerskole, hoërskole deel is en hierdie kinders het geen toegang gehad tot daardie een ete per dag nie. Daardie mense is nie toegelaat om hulle roeping en hulle passie uit te leef nie. En as ons kyk na ons netwerk, die mense wat met ons kontak gemaak het in hierdie laaste paar weke, is daar tot 30% van hulle wat vir ons gesê het, ek het nie 'n keuse nie, ek moet my deure sluit. Ek kan nie aangaan nie. Die ouers wat gedwing word om terug te gaan werk toe, het nodig om te weet hulle het 'n opsie om 'n veilige plekkie te hê vir hulle kind om deur die dag en hierdie voorreg, hierdie reg van ons is daar ontneem. En nou kan ons vir sê jy kan met gemoedsrus teruggaan. Die mense wat jy gekies het om na jou klein ding te kyk, mag nou weer. Solidariteit se beroepsgilde vir maatskaplike werkers is werklik die groep wat opgestaan het in hierdie tyd wat gesê het ons tree in belang van die beroep en van dit wat die beroep voorstaan, tree ons op. En as 'n beroepsgemeenskap saam staan, dan kan ons hierdie suksese bereik. Dit ek dink nie dit is solidariteit wat die mag en die krag het om in te kan optree nie. Ek dink as ons ondersteuners wat vir ons die mandaat gee om na Amsele te kan optree, wat ek dink die Jan almal na buitekant is dit moeg. Ek dink hulle is moeg om van 'n staat wat onbevoegd is en wat nie wil besluit te maak nie, gedikteer te word wat ons elke dag moet doen. So ek dink die Jan almal in publiek het besluit genoeg is genoeg, kom ons staan op. En ja, ons is maar net die voertuig. So ons sê maar vir elkeen na buitekant, dankie vir die voorreg om na ons julle, dit is wonderlik en laat ons die boodskap nou daar buite kry. Dankie vir julle tyd.